Vrygewigheid 2 Vry om te gee. At today's community church, we've got a culture of generosity. The Bible says a man reaps what he sows, so it's got to be best to sow generously, right? Think of it this way. If I want more friends, then I've got to generously sow friendship. Maybe I buy someone a coffee, or maybe I invite some people to my house. Pretty soon, I've got a lot more friends. Or say my cash is running low. Instinct says to save. Maybe even stop tithing. But the Bible says give even more. It doesn't seem to make sense, right? But God says this stuff over and over. In Proverbs he says, the world of the generous gets larger and larger, whilst the world of the stingy gets smaller and smaller. I know which one I'd choose. If we take God out of the equation, it's absolutely crazy. But when I compare the amount of times I've been wrong to the amount of times God's been wrong, I think that maybe I need to trust God's promises. And God promises that if you give your life away, you'll find life given back, with bonus and with blessing. Giving, not getting, is the way. Generosity begets generosity. All it takes is for you to choose to believe. Een sonderskoolklas het gesels oor sendelinge en hoe ons hulle kan help met ons vrygewigheid. Sy vra toe die 10-jarige is, as julle $1 miljoen gehad het, sou julle dit vir hierdie sendelinge gegee het? Ja, skree hulle eenparig. As julle $1000 gehad het, sou julle dit vir die sendeling gegee het? Weer skree hulle ja. As julle $100 gehad het, sou julle dit vir 'n sendeling in nood gegee het? Ja. As jy net $1 gehad het, sou jy dit vir 'n sendeling gegee? Almal roep uit ja, soos voorheen behalwe Johnny. Johnny vra die juffrou wat sien hoe hy sukkel met iets in sy broeksak. Hoekom het jy nie hierdie keer ja gesê nie? Wel, mompel hy treurig. Ek het $1.
In die 17de eeu het die Duitse prediker August Franke 'n weeshuis begin vir die hawelose kinders van sy dorp. Eendag was Franke desperaat vir fondse om sy weeshuis mee voort te sit. Op daardie oomblik kom klop 'n arm weduwee in sy deur en bedel 'n dukat, 'n goue muntstuk. Weens sy eie finansiële krisis het hy haar vertel dat hy haar nie kan help nie en self baie munte nodig het vir sy weeshuis. Platgeslaan het die vrou begin huil en Franke se hart is aangeraak. Hy vra haar om te wag terwyl hy na binne gaan om te bid. En nadat hy die Here se leiding gesoek het, was hy oortuig daarvan dat die Here wil hê dat hy haar moet help. Hy besluit om die Here te vertrou vir sy eie behoeftes en gee vir haar wat sy gevra het. 2 dae later ontvang hy 'n brief van haar waarin sy haar dank betuig. Sy skryf dat weens sy vrygewigheid het sy gebid dat die Here die weeshuis sal oorweldig met sy gawes en voorsiening. Dieselfde dag ontvang Franke 12 dukate van 'n ryk vrou en nog 2 van 'n vriend in Swede. Hy dog dat die Here hom ruim vergoed het vir sy daad van gehoorsaamheid, maar toe kry hy die nuus dat die weeshuis nog 500 goue munte sou kry vanaf prins Lodewijk van Württemberg. Toe hy dit hoor, het hy gehuil van dankbaarheid. Deur die arm weduwee te help is hy verryk en nie armer gemaak nie. Elkeen van ons wat die Here dien en aan hom behoort, ken sy stem. In Johannes 10 vers 27 sê Jesus, my skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Dis nie moeilik om te weet wat die Here wil hê ek moet doen nie. As ek na hom toe gaan met 'n vraag, kan ek verwag dat hy my sal antwoord en die pad sal wys wat ek moet loop. Om vrygewig te wees beteken om in pas te wees met wat die Here deur my wil doen. Ek kan waarlik vry wees om te gee en betrokke te raak as ek weet, dis wat God verwag. Wat is God besig om vir jou tans te sê? Daar word die storie vertel van Charles Spurgeon en sy vrou wat 'n klompie hoenders gehad het. Hulle het die eiers van die hoenders verkoop, maar geweier om enige eier verniet weg te gee. Hulle is dikwels gekritiseer daarvoor en uitgemaak as geldgierig of vrekkerig. Die Spurgeons het nie self verdedig nie. En eers toe mevrou Spurgeon oorlede is, het die volle storie uitgekom. Die verkope van die eiers het 2 bejaarde weduwees aan die lewe gehou. Al die opbrengste van die eiers het na die weduwees gegaan. Omdat die Spurgeons nie bereid was om die linkerhand te laat weet wat die regterhand doen nie, het hulle die aanvalle in stilte verduur. As hulle die eiers verniet weggegee het, het die weduwees geen inkomste gehad nie. You have not lived until you have done something for someone who can never repay you. John Bunyan, 'n skrywer en 'n prediker, eendag geskryf. 'n Sendeling Del Tar, wat in Wes-Afrika gewerk het, vertel dat hy nooit Psalm 126 verstaan het, totdat hy in die Sahel op die rand van die Sahara-woestyn gewerk het nie. Die savanna strek uit vir 4000 myl en al die vogtigheid van daardie streek kom net in die 4 maande van Mei tot Augustus. Die jaar se kos moet natuurlik in daardie 4 klam maande gegroei word. Die inwoners groei sorghum en milo in klein plaasies. Daarna vir 8 maande nie 'n druppel reën nie. Die grond kraak oop van die droogheid en so ook die inwoners se voete en hande. Die winde van die Sahara tel die stof op en blaas dit duisende meters die lug in, sodat dit as 'n fyn stof oor die weste van Afrika neersif. Dit kom in jou mond en longe in, dit kom selfs in jou horlosie in. Oktober en November is die mooiste maande, dan is die skure vol, die oes het ingekom, die mense eet en sing en dans. Hulle eet 2 etes per dag. Die sorghum word fyn gemaal tussen 2 klippe waarmee hulle grove pap maak. Die pap word tussen die vingers en balletjies gerol en in sous gedoop voordat dit geëet word. Die pap vul die maagies sodat hulle goed kan slaap. Maar dan kom Desember en die skure begin krimp. Baie families slaan oggendete oor en eet net saanse ete. Teen Januarie is daar net 1 uit elke 50 families wat nog 2 etes per dag kan bekostig. Teen Februarie krimp selfs die aandete. Water is skaars en moet van ver af aangerol word in dromme. Teen Maart is aandete te min en die kinders begin siek word weens wanvoeding. Jy kan nie lekker oorleef op 'n halwe ete per dag nie. Deltar vertel dat die geluid van huilende hongerbabas saans vir hom die ergste was. En toe gebeur dit eendag.
'n seentjie kom opgewonde by sy pa aangehardloop en skree, Papa, ons het graan. Daar buite in die hut waar ons die bokke aanhou, hang daar 'n sak met graan in. En ek het my hand daarin gesit en daar is al daardie saad wat ons kan eet. Gee dit vir mamma sodat sy vir ons pap kan maak, dat ons magies vanaand kan vol wees en dat ons kan gaan slaap. Die pa het egter nie beweeg nie. Seun, ons kan dit nie doen nie, het hy verduidelik. Dis volgende jaar se saad. Dis die enigste ding wat tussen ons en oorlewing staan. Ons moet wag vir die reën en dan kan ons dit gebruik. Die reën het uiteindelik in Mei gekom en die jong seun het gekyk hoe sy pa die sak uit die hut haal en die mees onredelike ding denkbaar doen. Hy is so honger, maar in plaas van om sy familie te voed met die graan, stap hy die veld in. En met trane wat oor sy oë loop, gooi die kosbare saad weg. Hy saai dit in die modder. Hoekom? Want hy glo in die oes wat kom. Die saad is syne. Hy kan maak wat hy wil daarmee. Om die saad te saai en as ware weg te gooi, maak hom so seer dat hy huil, want hy weet sy familie is honger. Skielik maak Psalm 126 sin vir die sendeling. Mense wat huil wanneer hulle koring saai, sal sing wanneer hulle die koring afsny. Iemand wat loop en huil terwyl hy die saadsak dra, sal loop en sing wanneer hy die gerwe dra wat hy afgesny het. Daar is niks om te oes, as daar niks was om te saai nie. Dis God se wet van die oes. Moenie verwag om later vreugde te hê, as jy nie bereid is om met trane te saai nie. Hoeveel gaan dit jou kos om met trane te saai? Hoeveel sal ek moet opoffer en prys gee, sodat ek later 'n oes kan inbring? Ek bedoel nie om iets vir God te gee uit jou oorvloed nie, maar om 'n manier te vind om te sê, ek glo in die oes, en daarom gaan ek gee wat nie sin maak nie. Die wêreld kan my van onredelikheid beskuldig, maar ek moet saai, sodat ek eendag kan feesvier met liedere van vreugde. As I reflect back on the journey of my life, I think about how God directed me to Kampala for that workshop. I had a burden for my church to give from their hearts and not out of duty. But I never thought it would take such a horrible situation for me and my town to realize that we all needed to change. In 2001, the ADF army overtook many regions of western Uganda, forcing over 80,000 survivors into the turmoil and destitution of refugee camps. As the war raged on, hope along with the moral fiber of the people faded. But there was one who chose to inspire through generosity and gracious giving, and this is his story. My name is Hannington Bahemuka, but most people call me Bishop Hannington. The life in the camps was very bad because families would crowd in the shack houses, children would go without food for 1, 2, 3 days, water was not available, and death started resulting within a short time. Kandi obwiro butwararaga njala tugiesara kwabagure mwaka gwa 1997 bakabona obulemu bwakahoyoma barakwenda sukulu bakabulaga kitabo kibabura ndumi bakala kubona. How can I, Lord? How can I help them out of this situation? While everything around him was disintegrating, war could not destroy Hannington's commitment to effective stewardship. The Lord spoke to my heart about putting into practice what I had learned at the International Steward Workshop. I had been taught that everything we have belongs to God. So even in this refugee camp, God has put abundant resources for His work. So I called upon the believers to start sharing what they have with the needy. Kuruga Bishop Hannington Bahemuka akutuleteraga bageni batwegesia kigambo kyokugaba. In the camps, we started a campaign to provide blankets to the orphans, and it was the first time we saw the principles come to life. Liwagabale kurungi nkamumanya nangakanyamba tina ku. After 2 miserable years in captivity, it was safe to return home to Bundigujo, only to find that all had been destroyed. The houses had been torn down, the farms had nothing in them, churches had been demolished, schools were devastated, so we started from scratch. Tukaba tuli omukasomya komuhito okubonabona n'amajunega kanie
hawe ebizibu ebituli nabyo mu makanisa abantu kyabangohera kuhayo sente. The need seemed too great, leaving the people asking the all too common question, how can the people from the West help us? However, Huntington inspired his people to ask a different question. I asked, how soon can my people rise to the challenge of funding not only their immediate needs, but their futures as well? I told the people at that time that God has given us everything we need to rebuild our community. And what he needed was others to make themselves available to him, and he was going to use us. And those of us who are mechanics, those of us who are business people, they can use their gifts and the trade that they have to build their community. He taught us about giving, and through that, the pastors went around teaching. So through that, the message was spread. Anagua dumbi na chua mukwe kwati ya mukama nenku bisanja kantigie sio na kolaki dumbi obutwagulia nyanya mtu kwera mtu bare kitokobare. One by one, person by person, the idea caught on, and before they knew it, the town was being transformed. We began to rebuild our churches, provided homes and schooling for the orphans, and the needs of the people were met. The people understood that they needed to create wealth in order to allow for tangible generosity. By using their God-given gifts and resources they already possessed, a cycle of sustainability was established. We have a lady in our church. She is lame, but one day we were calling upon people to bring their gifts to come and build a church. Katanika bakageba tia kwesa machana wanje kina yankoko mana wanje kamwibia kamwaya bo mana wanje ne kanisha foto yamba. And today the church she worships in is made of bricks, and we look at that as a wonderful example of gracious giving. Children of the earth. Tingisie kavo kandi tukwegwa gantu onjera kimo kolera ruhanga mukialo engabani jaya tungo kutokale. And this message can work in every situation, in every country, because surely generosity is transformational. Out of the jungle of war and destruction, one pioneer leader, inspired by generosity, shared the vision with his community. No longer waiting for outside relief, the grace of giving has replaced a welfare mentality, and an entire town was rebuilt. At its best, giving is an act of worship. Here, wie is daar wat u op my hart wil lê, by wie ek betrokke kan raak? Vir wie kan ek gee, sonder om iets terug te verwag? In wie se lewe wil u hê, moet ek saai? Maak my oë en my hart oop. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will.
do as I should, to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward.